Welkom terug by die Groot Ontbyt. Dit is vir ons so groot voorreg van die vrou met die engelstem, Tasha, kuier vanoggend by ons en ons gesels oor 'n splinter nuwe enkelsnit. Goeiemôre. Môre, julle. Hoorie, lekker om jou hier te hê en voordat ons by die musiek kom, moet ons praat oor die verloving. Onlangs verloof geraak. Vertel ons bietjie daaroor. Wys, wys, wys. O, Ooh, dis 'n pragtige klippie daai, hoor. Dankie, julle. 'n Groot klippie. Ja nee, yes, dit was die beste verrassing. Hy het my gevra op Valentynsdag, wat ook my verjaarsdag is. Maar hy het dit juist so gedoen. Ek weet baie mense gaan dink dit is verskriklik cheesy, maar hy het dit juist so gedoen want ek het vir hom gesê ek moenie weet jy gaan my vra nie. En ek is iemand wat ek figure goed baie uit. So en ek ken hom baie goed. So ek sal uitfigure as iets weird is, gaan ek weet. Okay, Maar hy sê tog ek so, hy weet staan nie wat gaan regtig 'n gebeur. kans met verrassings nie. Nee, nie Dit regtig moeilik nie. met jou. So toe vat hy my Paternoster toe vir die naweek. En natuurlik het ek gedink dit was nou maar net vir Valentynsdag en my verjaarsdag 'n lekker naweek weg. En lang storie kort, hy sê vir my ons gaan vir aandete by die plekkie. Ons kom toe by so 'n doodloopstraat in Paternoster en hy sê nee, ons net hier af. Nou is ons op 'n duin, op 'n duin en ons loop so af en die wind waai en ek sê vir hom, "Waar is hierdie restaurant?" Want ek raak nou so, hierdie wind waai my om en ons kom toe by so 'n rots in die sand wat die wind soos keer. Dit was 'n wonderwerk. En toe was daar 'n piknikmandjie en dit was pragtig en toe begin ek dadelik huil. Ook nie gedink dit gaan nou gebeur nie, maar lang storie kort en hy het toe 'n fotograaf gereël en dit was net die beste oomblik van my lewe en dit Maar was baie regtig geluk. Ons is dankie. baie baie bly saam met jou. Dankie. Ja, sê net gou-gou, is jy 'n watse tipe troumeisie is jy? Ons het nou vanoggend ons eie huise ontwerp, maar watse tipe troue gaan jy? Gaan jy cheesy troue gaan? Gaan jy klein troue, groot troue, moderne, minimalisties? Minimalisties. Ja, ons is baie baie mense vra vir my so, wil jy dit of wil jy dat of wil jy, en ek sê ek weet nie, ek gee nie eintlik om nie. Ek wil net met hom trou. Ah. Ek weet nie waar, ek gee nie om waar of wat of met, ek weet nie, ek gee nie om wie Jy daar is gee net eintlik om met nie. wie? Ek wil net met hom trou. Ja. En ons het so 80 mense wat ons nooi en ons trou in die Bosveld. En dit is 'n buitetroue en dit is tussen die bome en tussen die klippe en die rotse en dit is net vir ons amazing. Ek wil nie eers dekor en goed doen nie. Ek wil net fairy lights hê wat so oor die takke hang en goed en Gaan jy vir hom sing op die troue? Ek hoop nie hy Ek kyk besluit nie. Is dit nog. dalk 'n verrassing? Ek besluit nog. Ek's tussen dit, want ek het vir hom 'n liedjie geskryf so rukkie terug. En ek's tussen dit of ek moet, Reben, moenie hierdie kykie. Ek's tussen dit Maak toe jou ore. of ek moet dit gaan opneem en dit as 'n verrassing vir Ja, hom speel. So ek verseker. is nog tussen. Maar ons gaan nie nou sê nie. Ja, jy weet. Ja. Ek het niks gehoor nie. Kom ons gesels oor Droomland. Vertel ons van Droomland. Waaroor gaan dit? Ag, Droomland is my so persoonlike ding. Dit is dis 'n baie dis 'n liedjie wat baie seer highlight, sal ek so sê. Dit gaan oor wanneer realiteit 'n bietjie te moeilik raak en jy wil net ontsnap en Droomland is gewoonlik die plek waar ek great dinge kan doen soos vlieg of celebrities ontmoet en saam hulle eet. Jy weet, ek meen as ek saam Cher kan sit en 'n breakfast doen, sal ek die Jy het hierdie al happyste gedroom, mense, nee. ja. Ek is die gelukkigste mens in die wêreld wees. En maar die liedjie gaan oor daai vraag en daai onsekerheid oor na 'n hartbreek of na iemand se afsterwe of enigiets, jy kan dit interpreteer soos jy wil, maar dit gaan oor die lingering vraag na die tyd oor gaan dit oukei wees en is die antwoord ja, en wat ook al die vraag mag wees, of is dit nou gaan dit ooit oukei wees, is dit ja, of gaan dit nooit oukei wees nie, is dit ja. Soos ek sê, bid jy nog en vra jy vir 'n antwoord en is die antwoord ja en kry ek jou in Droomland vanaand. So dit is so, ah, ek weet nie hoekom nie, maar ek raak altyd emosioneel as ek oor hierdie praat. Ek gaan nie huil nie. Maar dit is 'n baie rou liedjie en ek wou baie graag gehad het daai egte gevoel van seer en rou en jy weet nie regtig of jy môre gaan wakker word en oukei wees nie. Soos daai gevoel van, en is real, nê, soos ons almal gaan daardeur. En ons hou daarvan om die lewe te verf in mooi klere en dat alles altyd perfek is, maar die realiteit agter dinge is almal het seer en almal het al deur goed gegaan wat nie regtig nie lekker is nie. En dis een van daai dinge wat Wat ek probeer sê, soos wanneer jy so voel, gaan net soos ek kry in droomland. En dit is soos ek ontsnap, jy ontsnap net En bietjie. dit is ook al plek waar jy die persoon nog kan sien of waar jy dit wat jy graag wil hê hoe dit moet uitspeel, waar dit nog waar is. En ek moet sê jou kwesbaarheid en jou eerlikheid kom verskriklik mooi uit buiten jou ongelooflike mooi stem. Die hoe jy dit hier gesing het op die groot ontbyt laas kon maar net sowel die music video gewees het, maar jy het toe nou 'n offisiële een ook opgeneem by jou huis. Ons tyd raak nou so min. Ons wil net vinnig gesels ook oor Blackbird. Julle is al drie, sê ons nou met 'n T. Julle al drie se name begin met 'n T. Hulle kan die Black Tees ook word. Is dit nog vir jou lekker? Kry jy die balans tussen jou enkel loopbaan en Blackbird lekker gedoen? Ag, 100%. Julle, ek het vanoggend wakker geword met die twee T-birds in die kamer saam met Ag, my. jy sê. So dis 'n blessing. Ek moet vir julle sê ons wil vir ons swart leerbaadjies met T-birds agterop soos in Grease. The Tea Ladies. Yes. So ek moet vir julle sê ons is regtig soos 'n familie. Ons is baie lief vir mekaar, ons is baie erg oor mekaar en die band wat ons het met mekaar is ook soveel groter as net ons sing saam. So nee, hulle hou my, ek sê gisteraand vir hulle, ek sê as dit nie vir julle was nie, weet ek nie waar sou ek gewees het vandag nie. So nee, hulle het my gered. Tasha, ons is baie dankbaar vir jou rou eerlikheid elke keer as jy hier kom sit op die geel bank ook en net hoe jy net plat op die aarde is hoe jy is en daardeur mense aanraak. Baie dankbaar vir die liewe Vader wat jou so baie talent gegee het wat ons kan luister. Ons sien uit daarna om jou verseker later die jaar weer terug op die geel bank te hê en te hoor na nog nuwe musiek. Maar intussen moet mense nêrens heen gaan nie, want jy gaan ook nou vir ons sing. So ons kan nie wag nie. So dankie vir die lekker kuier. Dankie vir julle. Ek Dankie, waardeer dit. Tasha. Dit is Tasha met Droomland, maar bly ingeskakel, want net hierna doen sy vir ons iets lekker.